die slagoffer gespeel in ontsnapping en ek was regtig in 'n kar se bak, maar vir meeste van die skiet van die film was dit in 'n groter kar, so die spasie was nie so beknop nie. Daarvoor was ek baie bly want ek's claustrophobic. So vir die klein gedeelte wat ons in die kleiner kar se bak geskiet het, die een wat julle sien op die film, was dit maar ongemaklik omdat daar nie veel spasie was nie. Vir ontsnapping het ek regtig gehuil. Ons het iets gedoen wat jy noem 'n close set, waar jy net die kameraman en die regisseur daar hou en die ander akteurs weggegaan het sodat dit makliker kan wees om in karakter in te kom. Ek het regtig gehuil en dit help om te dink aan iets hartseers wat gebeur het of jouself regtig in daardie persoon se voete in te sit. Om jouself regtig in te dink hoe sal dit wees as jy regtig nou in 'n kar se boot was. In borrelende onheil was die swembadskote moeiliker geweest as die ander skote, want ons het nie 'n tripod by almal van hulle gebruik nie. Met van hulle moes ek self oom Samuel se foon wat in 'n waterdigte cover was, self vashou en hoop hy bewe nie of val nie. En met die bloedborrelskote het ons die iPad op die tripod in die water gesit en dan net die iPad self bo die water uitsteek. Ons het eintlik baie onderwaterskote beplan en ons het die GoPro daar gehad. En toe nadat ons dit afgeneem het en ons Samuel kyk daarna, toe besef hy het die verkeerde kassie op die GoPro gesit. So toe het die GoPro gebreek en ons kon toe niks onderwaterskote kry nie. Ek kon toe op die ou en daarom die ding regmaak. Maar ja. In 'n arachnofobie het ons dit op 'n plat oppervlakte probeer doen dat 'n mens makliker om die tent kan beweeg. En agter die tent was daar digte bosse vir die spinnekopwebbe wat die tegniese span mee gehelp het om op te sit. Daar was ouers wat saamgaan het om te help as die kinders nie geskiet het nie vir toesig. Hulle het ewen kospakkies gestuur na die stel toe en dit was baie lekker. Die ouers was ook daar vir die kos in die oggende en help om die tent op en af te slaan. En borrelende onheil was ons grootste uitdagings, die rivier geraas. Daar was baie geraas daar gewees, want het was moeilik om te praat. Actie! En om geraas uit te edit was nogal 'n challenge gewees. Okay, daar was harde lig op die akteurs gewees en dit was moeilik om oor die swembad reflekteerders te sit, want dit was 'n redelike groot swembad gewees en dit was moeilik om skadu's te sit, so daar was baie harde lig op die akteurs gewees. Ja, die son was ook erg op ons, want dit was verskriklik warm. Dit was baie moeilik vir ons as tegnies om dit te doen, want ons het mal warm gekry. Ons het gekook daar. Ons wou net in die swembad spring en saam met die akteurs swem, maar ons moes nie, dit was ons plig as tegnies om agter die kamera te bly en ons werk te doen. Om voor te berei vir ontsnapping was nogal hektiek geweest as ek dit moet sê. Ons het was verplig om in die grond rond te rol en ek's nou nie iemand vir grond en vuil goed nie. So toe moes ons in die grond rond rol en ons moes soos atlete en ek is nou nie atleet nie. Ons moes soos atlete op en af hardloop om te laat sweet en dit ons nie genoeg gesweet nie. Nou moes ons nog onsself met glyserien smeer en dit was nogal gruis en daar was goggos oral. En ek is so bang vir goggos en ek kan dit net nie beskryf nie. Daar is in die wasbakke, daar is op die vloere, op die bome, elke ding is daar oral. Jy kan nie 'n goggel miskyk nie. En ja, dit was nogal. In arachnofobie was ek die een wat die mense skrik gemaak het, een van die twee seuns. En hy mis oor 'n taktrip en sy make-up was baie goed gedoen. Ek het amper opgegooi so om die mense skrik te maak,
Toe ek die video kyk, was dit verskriklik snaaks. Toe al die mense so geskrik vir die gesigte wat net so ewe skielik oppop. In ontsnapping was ek die kameraman. Grootste uitdaging was om Mieke af te neem. Dit was baie sad. Sy het so erg gehuil, ek het amper dood gegaan daar, net daar so. Daar was 'n iPhone in 'n stabiliseerder gesit. Om die stabiliseerder te hanteer en af te neem was verskriklik moeilik. Maar ons het dit op die ou einde reg gekry en dit was baie opwindend om bietjie te leer oor die stabiliseerder. Dit was baie donker, so ons moes in daai donkerte moes ons nou die Mieke afneem en baie min lig gebruik, so dit was verskriklik moeilik. In ons snapping was daar ook dele waar ons die kar moes afneem terwyl hy ry. Dit was verskriklik moeilik om dit af te neem want hy die hele tyd geblur en ons moes met 'n iPhone gewerk het, maar ons het dit eventually reg gekry. En die kinders wat hardloop en 'n panoramiek neem was verskriklik moeilik. Maar dit was baie lekker om hulle te sien sweet en hardloop en in die modder te rol. 4.4 type 1 action. Sê, dit was verskriklik snaaks. Tydens die skiet van die aksierillers was ons grootste uitdaging definitief ook tyd, want ons het net 4 ure gehad om een kortfilm te skiet. En met die flieks wat ons in Hollywood sien en so, het die mense gewoonlik jare se tyd, maar hier het ons net 4 ure en dis nogal impressive as mens dink wat ons in 4 ure kon regkry. En dan ook natuurlik die iPad waarmee ons werk se battery hou nou nie so lank nie, soos enigiemand weet wat met enige tegnologie werk.
En ons het toe 'n huge powerbank gehad wat ons opgekoppel het, nie die soort wat jou ma vir jou vir Kersfees kan koop nie. Dan ook met die skryf was dit definitief moeilik om alles te inkorporeer wat ons geleer het in die jaar, soos die make-up en die wonde en goed, moes ons alles insit. En almal moes natuurlik eweveel kans gekry het om te act, en dis nie altyd maklik nie. Die aksierillers wat ons maak kan geedit wees met enige toestel van 'n iPad tot 'n iPhone, maar gewoonlik laat ons hom Samuel maar die editing doen, want ons doen nou eers editing in hierdie jaar se syllabus. Die help editors het ook gehelp met die editing, hulle het die beste skote uitgesoek en die stories agter mekaar gesit. Vir die aksierillers het ons meestal musiek gebruik wat ons nie kopiereg voor nodig het nie, want dit is royalty free, mens kry dit op 'n public domain. Ek weet ek gebruik nou baie Engelse woorde, maar ek dink daar is Afrikaanse woorde daarvoor nie. En dit is musiek wat mens nie nodig het om kopiereg te hê nie, en ons kan dit gebruik sonder om in enige moeilikheid te kom of enigiets te betaal. Ons het in Arachnofobie die spinnerakke gemaak deur hierdie drade wat 'n mens uitrek, dat dit meer lyk soos spinnerakke. En dit wat ons moes met lere opklim by die bome om alles uit te sprei en alles mooi uitmekaar uit te sit. Dit was baie moeilik, ek gaan nie daarmee strei nie, maar dit was lekker. Ons moes ligte gebruik het, maar dit was baie vreeslik moeilik om die ligte reg te stel. Want dit was ongelooflik moeilik om die regte balans van die ligte beligting te kry, die regte tyd wanneer om die ligte te stel. Die tweede dag toe ek afgehaat het, het ek so rooi gebrand soos 'n tamatie. Ek het so 'n lekker tyd gehad, maar daar was hierdie een hangbrug waar 'n mens oor moes hardloop, anders te sy voete ook rooi gewees het. Arachnofobie het ons die
grimering gedoen en eerstens het ons 'n les gekry by Tannie Annelies wat vir ons mooi gewys het hoe om alle wonde te maak en daarna moes ons net oefen en oefen en oefen sodat ons alles perfek kon kry. Moenie worry nie, ons het niks bloed gemaak nie. Ons het theaterbloed by meneer Alberts gekry. Vir party mense was daar riskanse, omdat daar niks anders was om te doen nie, soos die beligting, het hulle net opgestel eerste. En ander mense moes die hele tyd op hulle voete bly, vir 4 ure lang, so, ja, partykeer het jy riskans, partykeer nie. Daar was baie bloopers. 1, 2, 3. Toe ons uit die tent uit gehardloop het, het ek amper uit die tent uit geval. Jason het ook sy woorde vergeet. Ag, ou. En ons het so gelag. Ek is so jammer. Sorry. Julle partykeer julle. Tent toe. Hey, kom maar net rol nie daar rol en oor doen. Kon hulle nie met 'n beter plan gedink het nie. Die een keer wat ons die tyk klaar gemaak het, moes ons 5 sekondes doodstil bly. En ons het uitgewars van die lag toe hulle sê kat. Dis nie as 'n spook of dis met ons hoe. Kat. Dis jammer. Ek was deel van die tegniese span van Bordelende Onheil en hoe ons het reg gekry het om die kinders te laat verdwyn. Ons het 2 skote geneem, een met die dude wat in die water spring en op die bodem probeer bly en een waar daar net borrels is. Toe speel die 2 skote oor mekaar wat die illusie gee dat die seun verdwyn onder die water. In Bordelende Onheil het ons dit moontlik gemaak dat dit lyk asof die balbars deur om 2 balle te hê. Een wat opgeblaas was en een wat pap was. Ons het die opgeblaaste een gegooi terwyl die kamera gerol het en toe die pap een. Die editing span het dit reg gekry om dit saam te meng en die illusie te gee dat die bal bars soos aan die water raak. Al die sound effects wat ons gekry het, was moontlik gemaak deur om op te neem wat al klaar daar was. Byvoorbeeld die borrels. Dit was klaar besig om te gebeur toe ons besig was om die pomp onder die water te druk en alle klanke was opgeneem. Die ding wat ek baie goed sal onthou, is dat almal gekla het oor die mure wat die tegniese span aangeval het. Ons het vir ontsnapping beplan om so 4 ure daarin te spandeer, maar dit het toe op die ou einde meer gevoel of ons na 5 ure toe gemik het, met die chaos wat daai dag gekom het van die rivier wat so baie geraas gemaak het, om mense uit die skote uit te kry wat net daar sal sit. En dan sodra jy wil omdraai, dan sit iemand anders daai kant. Dan moet jy vir die hele span vra om asseblief net te skuif. Ek was nie daar nie. Nee, dit was nie ek nie. Action! Sê, ga eers. 25.2, take 3. Action. Ek was nou nie daar nie. En soos wat genoem is, die mure wat ons heeltyd opgevreet het, die son wat so warm was, dit was nogal moeilik om vinnig te kan werk, maar ons het ons beste probeer en dit het nogal eintlik vinniger gegaan as dit ons beplan het en meer van verwag het toe ons begin het. Ons oorspronklike akteur wat die man se rol sy vertolk, het op die laaste oomblik onttrek. So het ons sommer een van die mans wat op die oord bly, gevra om in te staan as die manlike rol. Dit was Charles Koen gewees en hy het dit so baie geniet en dit was vir ons so baie pret gewees om saam met hom dit te kon geniet en te doen. Daar is so baie pret wat 'n mens opstel het en die klas is baie baie lekker, al die grappies wat jy maak wat jy saam met jou sal vat.
Maar as jy daai dag daar kom en jy begin skiet, al die grappies, al die harde werk, al die leerwerk, al die tye en ure wat jy ingesit het vir hierdie, voel asof dit een groot toekenning is wat jy net kry. Dit is so baie lekker om saam met al jou vriende te kan wees, om in die groep te kan werk en elke deel te kan ervaar en te sien hoe elke span, elke lidmaat in die span een groot rol het, is nogal die lekkerste van het als. En om al die bloopers na die tyd self te kan maak, is die snaakste van het als, want die speciale gevoel van die dag gaan vir ewig saam met jou bly. Was ons grootste uitdaging om die rivierklanke in die agtergrond uit te edit, want ons het baie name in die rivier afgeneem en het is baie moeilik om het nie daar in te kry nie. En die ligte was ook baie moeilik om dit net op die regte beligting te kry, want jy moet het probeer kry dat het nie soos dag lyk nie, maar jy moet het ook super scary maak op precies diezelfde oomblik en dit was nog die spinnekop wat ons gebruik het in arachnofobie het Tannie Heidi en oom Samuel oor see gekoop. Hulle het eers ondersoek gaan doen oor diepe spinnekoppe en ons het een puppy spider gebruik, maar het was nie een rechte spinnekoppie want die ma sou baie bang geraak het en ons ook. So toe gebruik ons een robot spinnekop wat ons deur 'n controller kon beweeg. Vir arachnofobie kon ons nie die aand van die kamp kon ons alles afneem nie, toe moes ons pick-up scenes gaan afneem het. En die aand toe het ons toe die spinnekop eers te ontdek en dit was nogal baie scary van die scenes wat ons mis gedoen het. Hy klim oor die tent en dan lyk het raar as die spinnekop van binnen af van die pote beweeg so en dan het ons moes garing gebruik het om hom op te tel en die garing het elke tweede keer het gebreek en dan lag ons hoe om het geval het en dan skrik dan die Heidi die hele tyd. Ons het my ma se motor gebruik, wel dis eintlik nou my boetie se motor, maar omdat ons die motor gebruik het is omdat die goud gee daai effek af van die ou motor dat dit 'n dief se kar is. Ok, met die karsnommerplaat het ons dit vir onsself baie moeilik gemaak, want as ons kon net sowel 'n sticker opgeplak het op die karsnommerplaat om die nommerplaat te verander, maar toe moes ons na die tyd dit geëdit het en dit was regtig baie moeilik, want die kar het gebewe op die pad en dan moes jy die nommerplaat saam met die kar op en af laat gaan en dan in sommige shots het die nommerplaat net op dieselfde plek gebly. En ja, dit was baie moeilik, maar ons het dit reg gekry. En in ontsnapping met die oop venster. Dit was eintlik die tegniese span se skuld, want my ma die kar bestuur. En in sommige shots was haar venster oop en dan weer toe. En dan was die shine thingy wat die son uithou, was hy af en dan weer op. Nu mis dit.
ek gaan dit nie noem nie, maar ja, en dan was hy dan weer af en dan weer op. En dit was baie die mekaar, maar eintlik was dit die tegniese skuld, want my ma kon nie altyd hoor wat ons vir sê, of sy moet ry of sy moet stop nie. So dan sy haar venster afgerol en dan weer opgerol. In arachnofobie was ons rarig bang. Dis seker die man met die afkop. Jy moet daai gevoel afgee, want dis net al die ligte op jou en dan sien jy net al die donker goede, dan sien jy net die donkerte al om jou en jy, ek was alleen buiten die tent en dan moet jy so in die diepte in kyk en as jy so in die diepte, dit maak my net totaal en al bang. Dit voel asof iets na my toe gaan kom en dis die effect wat jy moes gekry het. En ja, ons was rarig bang. En in die binnenkant van die tent was ons nie so bang soos aan die buitenkant toe ons alleen was nie. Met die slot was daar iemand se gesig wat in die tent afgeskeer het. Dit was my gesig. En almal het hulle morsdood in die binnenkant afgelag. Dit was baie snaaks, maar aan die buitenkant, toe ons dit afgeneem het, het dit baie cool gelyk. Camera A is rolling. Camera B is rolling. Sound rolling. As kameraman was dit baie moeilik. Action. Wat? Sorry. En al daai goed was verskriklik moeilik. Okay, sorry. Oei. Jy weet aan maar nou. Dit was verskriklik moeilik. Ons het alles verskriklik moeilik. Action. Dit was verskriklik moeilik. In arachnofobie. Nee. Die son maak gesigte. Die son. Wat verskriklik moeilik was om te hanteer. Awesome. Wat dink jy? Verskriklik moeilik. Sorry. Sê dit. Nogal baie moeilik. Okay, wat is dit? Tell me where the freak's at.